Maar dan kom hy tog uit. Mooi loop hy daar, so skerp beweging. Tot hier op die 10 stippellyn. Costello wat die bal uithaal. Cornelius. Dan is dit die bal wat opgeneem word. Weer 'n voordeel aan die kant van Kruisfontein onkantspel. Nou deur die hande voor hy man Petersen. Dan vind hy een van die spoedvrate. Paar van die manne wat nou met nommer 26 op die rug speel. So ek neem aan dit is Dragoender. Nou is dit binne toe gesny. Weer 'n voordeel, sê skeidsregter. Is daar nog 'n man van die bal ook afgespeel word. Cornelius. Nou dat die bal deur die hande gaan. Dis die sterk kragman, stuurman. Bal wat tog nog in die hande is van Kruisfontein. Costello die bal uithaal. Weer eens is die haker McLean wat die bal opneem. Hy stamp 'n paar manne af. Sterk loop hy. Die bus is vol. Nou is dit Petersen wat weer die bal opneem. Hy het 'n mooi paar lopies al gehad. Opgepik en kort gespeel. Weer eens bal wat vinnig deur die hande gaan. Nie se geleentheid. Reguit gemaak. En dit is oorgebeur daar aan die hoek hier aan die diskant. En weer eens nog.